Welkom terug. Pieter was nou veronderstel om ons oggendpraatjies voor te sit, maar omdat hy sy pantoffels by die huis vergeet het, het ons hom buite toe gestuur. En ek dink dit was 'n kort rukkie gelede 5 grade Celsius, soos wat ek verstaan. Wat En so? soos wat ek verder verstaan, is hy nou buite die ateljee. So Pieter, wat maak jy daar? My kollegas, ek moet net vir julle sê baie baie dankie. Ek staan nou hier buite in die koue om die koue te trotseer. Aangesien ons mos nou die sterre van ons eie oggendprogram is, het ek besluit ek gaan vir ons wiele soek. Nie net vir myself nie, maar vir ons. En Simonay Steenkamp van iGlide is hierso om vir my hulle wiele te wys. Simonay, hartlike goeiemôre. Baie dankie, Jy baie lyk dankie. fris en vars vir hierdie koue. Dit voel verskriklik vars, ja, nee, hierdie wyntjie, hy het vandag besluit om op te pop, so hy's nogals vars, hoor. Hoorie, baie baie dankie dat jy hier so is. Hierdie is 'n amazing reeks wat julle het. Vertel my net vinnig en kort, wie is iGlide? Wat doen julle? Okay, so iGlide is al vir so 10 jaar in die mark. Ons verkoop alle elektroniese produkte, al die nuutste fashion, alles wat jy kan sien met wiele wat kan ry, en van kinders wat 6 maande oud is tot en met mense wat 80, 90 jaar oud is. So die reeks cover basies alles wat jy aan kan dink. Wel, is definitief ietsie vir my. Ek weet nie of Tuis lekker in hierdie ouetjie gaan pas nie, maar Nee, ten ek minste dink kan hy een sê hy het van my bietjie te Range Rover groot. gekoop. Ja, dis En dan wat dit. hierdie is ook seker baie gewild by veral die jong mense. Ja, dit is. En vir wel die ouer mense ook. Mense gebruik dit om werk toe te gaan en terug as hulle nie hulle kar se verskriklike duur petrol wil betaal nie. So as hulle 'n kort afstand van die werk af is, dan gebruik hulle hom, ja. Nou gewoonlik as 'n ou mos nou vir jou wiele gaan koop, dan kos dit 'n plaas se prys en die paaiemente is hoog. Hoe lyk dit in julle geval? Bekostigbaar? Ja, so ek sal sê is baie bekostigbaar vir die tipe gehalte produk wat jy kan kry. Ons het waarborge, ons bied baie goeie waarborge na diens ensovoorts met parte beskikbaarheid So en jy alles. kan hom vir my fix soos met 'n die kar wat gehalte- gediens word en alles. Ja, so met die gehalte wat jy kry, kry jy baie goeie prys daarmee saam. Ons het gereeld spesiale aanbiedinge op al ons reeks. So seisoonaal verander ons die aanbiedinge, so jy kry 'n prys vir elke maand, elke seisoen, baie goeie pryse, ja. Maar ek hou van die waarborg. Hier is baie interessant. Dis soos 'n klein golfkarretjie. Wie gebruik dit? Dit is seker maar weer ouer mense dalk in aftreeoord en so. Dit werk verskriklik goed by die aftreeoorde. Veral vir die ou mensies om hulle rond te ry van die vrelkeers af en weer terug. Daar sy, Pieter, jy kan maar gaan aftree. Ja nee, dit lyk net goed in hom. Dis baie baie oulik. Ek kan natuurlik 'n afleweringsdiens begin. Die Ja, jy kan. Goeiemôre Good Morning span is hier en ons wil net vir jou 'n pakkie aflewer. Ja, 'n tydjie toek toek. Luister maar, ek dink die ouers raak ook seker soos kinders as hulle in julle winkel instap of aanlyn kyk wat het julle. Ja, ek dink hulle raak verskriklik opgewonde, vir al die kinders. As hulle die kleintjies met die karretjies, die kinders is dadelik altyd in die karretjies en baie opgewonde om daarmee te ry. Kinders met die hoverboards ook, die ouers kom maar in en sê hulle kan hulle ook op dit ry, want hulle maak altyd 'n grappie, maar die lekker ding is, die hoverboards vat tot en met 120 kg, so wat bitter min mense weet, dit is vir volwassenes ook. Solank jy net jou balans het, né? Ja. Nou luister, ek het baie van hierdie elektroniese produkte al oral gesien by vlooimarkte en. Wat maak iGlide anders? Wat gee julle die edge? So wat ons anders maak, is die waarborge wat ons bied. Soos byvoorbeeld op die karretjies in die hoverboard, dit is 'n standaard 1 jaar waarborg, maar tans het ons spesiale aanbiedinge en verleng ons dit vir jou na 2 jaar toe. So ons het baie selektief gegaan na die fabrieke toe, gaan kyk dat die parte se gehalte top notch is, dat jy nie sukkel met jou produk nie, en so het ons ons eie herstelwinkels ook. Vol parte beskikbaarheid. Ons sê altyd jy kan met ons parte, sê nou maar vir die hoverboards, kan jy meer as 100 hoverboards opbou net met die parte van scratch af. So ons maak seker dat ons wel vir elke liewe produk sy parte het, sy gehalte reg is. Hy gaan deur verskriklik baie quality toetse. Elke produk word getoets voordat hy uitgaan na die kliënt toe om seker te maak dat dit reg is. So ja, ons het al daai ekstra goedjies wat jou normale vlooimark of so nie noodwendig bied nie, wat dit nou maar koop is en jy het hom. Vir die middel van die jaar, jy weet, Kersfees kan nog natuurlik 'n bietjie vroeër kom. Hierdie ouetjie lyk baie interessant. Ek sien hier die tweewiel opsie en die driewiel opsie. Ja, so daar's 'n tweewiel Ek en 'n luister. driewiel. Hulle het hulle 2000 watt motor, so hulle is lekker kragtig. Hulle batterye is 60 volt. So jy kan ook, hy het ook 'n spasie aan die onderkant om 'n ekstra battery in te sit, so dit verleng jou afstand na dubbel die tyd. So hy is gewoonlik so 38 kilos in afstand. So hy vat hom op na so 50 kilos toe. pragtig. Jo. Jy kan lekker twee mense op hom sit. Hy ry verskriklik sag, baie gemaklik. Hy's perfek vir ook vir aftreeoorde. Sekuriteitsfirmas koop hulle Ek kan nogal dink. Vir in die nag, hy het 'n lekker Luister bietjie, liggie. ons wil ook 'n vraagie vra, man. Jou Wat so? golfbane, woonbuurte, afgebakende woonbuurte. Ons het vakansieoorde wat dit actually koop vir die wild Man, omdat hy almal so kan dit sag is en gebruik. elektries is. Lyk vir my almal kan dit gebruik. Ek weet die span daar in die warm studio het ook 'n vraagie of twee. En hulle moet hom maar deur my vra en dan kan ek vir jou vra, Simone, want hier is nou die eerste keer wat ons in Studio C is. Pragtig iets so span, het julle dalk 'n vraagie of twee terwyl ek na hierdie pragtige modelle kyk hier agter Simone ombeweeg? Jo, Nee, so, kyk nou net Pieter, ek hierdie wil ouetjie. Ek wil 'n bietjie hoor, né, daai die pryse Hierdie is en goeders op daai pragtig. Die pryse eenhede. tans Ons gevra. hulle 'n bietjie kan uitbrei en natuurlik is 'n pragtige agtergrond ook daar by julle, hoor. Thys sê hy wil net 'n bietjie meer uitvind oor die prys, want hy wil duidelik vir hom, lyk vir my, 'n splinter nuwe karretjie koop. So sê Thys, jy gaan nogal goed lyk in hierdie ouetjie. Wat was die pryse? Is hierdie wat 10 000, 20 000, 100 000? Is nogals 'n baie breë reeks. So hy begin so by 1999 en dan kan hy opgaan tot so 12 000. Wow. So maar dit gaan oor die grootte en die bougehalte van die karretjie. So hoe groter hulle word, hoe duurder raak hulle. Ons het karretjies wat tot en met 13 jaar kan vat. Regtig, wat hy kan hou. Ja. Wear and tear saam doen. En soos hierdie ouetjie, hy gaan seker ook nie vir te Hy veel gaan nie. tans vir 24 999. O, hel, hier het ek En enetjie laat omval, sorry. En die twee wiel gaan vir 19. Ek bring vir julle 'n scooter, maats. Ja, dit sal baie gaaf wees. Daar's hy, Jy daar's hy. vra vir die Simone. skopfiets. So bly ingeskakel. Ons gaan net hierna voort met die res van die program. Simone, baie